Dit is uiteindelik hier en ons het nou al heeltemal te lank laas van hom gehoor, maar hy is hier. Sy naam is Dean Roux met sy nuutste enkelsnit, Lankal te laat. Kom ons hoor. Ons al twee se laaste begin lê in spanning en wag. Ons laaste geraamtes is almal finaal uit die kas. Dis lankal te laat om te sê hoe ons voel, waar ons staan. So kom ons laat val net ons trots en stop hierdie oorlog vanaand. Ons al twee se drome lê lankal versmoor in daai huis. Ek weet jy is ontsteld, maar as die vir ons een ding kan wys, was ons nooit beskore gemaak dat ons paaie sou kruis. So lê neer jou wapens en luister wat ek in die lied vir jou skryf. Oh, ek wens ek kon veg vir jou. Oh, stadig maar seker die liefde weer opbou. Oh, sonder 'n twyfel jou liggaam weer warm maak. Jou laaste keer soen, maar ons weer is lankal te laat. Die goed en die slegheid, die harde geveg van ons twee beteken nou niks, al wat oorbly is haat in jou oë. Dit sny soos 'n lem, voel hoe bewe my stem as ek vra, moet jy my vergewe vir alles, al weet ek dis lankal te laat. Oh, ek wens ek kon veg vir jou. Oh, stadig maar seker die liefde weer opbou. Oh, sonder 'n twyfel jou liggaam weer warm maak. Jou laaste keer soen, maar ons weer is lankal te laat. Daai eens in 'n leeftyd gevoel wat jy nooit verstaan. Dis sleg om te sê, maar dis beter om aan te gaan. Ek gaan net om sonder jou lyf aan die slaap te raak. Ek's reg om my hart uit te spoel, al weet ek dis lankal te laat. Oh, ek wens ek kon veg vir jou. Oh, stadig maar seker die liefde weer opbou. Oh, sonder 'n twyfel jou liggaam weer warm maak. Jou laaste keer soen, maar ons weer is lankal te laat. Nog een keer ek's lief vir jou sê, maar ons weer is lankal te laat. Hey, Dean, well done, man. Dankie, Pieter. En ek moet net vir jou sê, kyk, ek en jy het nou saam Vrydag wat verby is, het ons vrygestel. Ek my liedjie, jy jou liedjie en nog soveel ander, maar Baie geluk. Baie geluk ook met jou, maar jy sal maar moet stadig hoor, want hierdie is briljant. Baie dankie. Ek meen, daar's soveel inspirasies. Ed Sheeran wat jou geïnspireer het ook om met die pedal en die loops. En dis maar 'n manier hoe jy jou dinge bou. Maar meer belangrik vir my is jou oupa wat jou ook geïnspireer het met veral jou musiekloopbaan. Vertel 'n bietjie. So hy het net soos altyd, hy kon enige instrument gespeel het, groot liefde vir musiek. En ek het nooit regtig belang gestel Het hy dit nie. ooit professioneel gedoen of was hy maar net so by Hy die het huis? professioneel uiteindelik musiekinstrumente gekoop en verkoop heeltyd. So dit was O, maar sy ding en hy het alles geleer speel wat hy ingekry het. En ja, toe ek wou geleer gitaar speel, weet ek daar so 6 by my ouma se huis. Nadat hy oorlede is, die vraag waar kan ek een kry? Ja, so dit was nice. Hoor jy, jou eerste Afrikaanse enkelsnit, hoe voel dit vir jou om die musiek nou so in die Afrikaans te laat blom? Ja, dit voel na 'n groot soos change. As ek dit kan sê, maak so opgewonde. Ek het gesê ek is excited dat ek dit uiteindelik in my eie taal kan doen en my mense agter my kan kry in plaas van om heeltyd die wêreld te probeer soos lok. Hoor jy, en jy doen dit op so 'n lekker manier en hierdie liedjie ook, sulke mooi lyrics en is net Dankie. Ek waardeer dit. Jy weet, 'n ou klim saam met jou in die liedjie in en jy leef saam met jou daai storie uit. Dankie, Pieter. Dis so cool om hier te wees. Dit is baie baie lekker. Waarna kan ons uitsien? Ek meen, dis 'n opwindende tyd hierdie. Ja, dis 'n nuwe so liedjie wat vrygestel die is. liedjie het Vrydag uitgekom, musiekvideo het uitgekom. So dit gaan groot wees. En dan ja, baie baie nuwe Afrikaanse musiek hierdie jaar. Socials doen goed, shows doen lekker. So ja, all good. En jy was juis op pad ateljee toe om nou weer 'n liedjie op te neem of something te doen of iets te gaan bou. Yes, ek was. So Oh, nog die iets talent. opwindend wat kom, ja. Die talent loop net oor. Dean, dankie dat jy so vinnig weer by ons ingeloer het en ons hom net weer kom bederf met Ek jou waardeer dit, unieke Pieter. talent. So baie dankie. Nou ja, ons het ook agt dubbelkaartjies om weg te gee per aand vir die Rock My Wêreld wat die einde van die maand, 27 en 28 Maart, by the Theatre of Marcellus by die Emperor's Palace gaan plaasvind. Met kunstenaars wat insluit Nicholas Louw, Dozy en Pietman Geldenhuys. Op een verhoog kan jy ook maar weet, oorspronklike liedjies en saamsingtreffers is aan die vooraand. Besoek ons webtuiste of ons sosiale media blaaie om in te skryf en hierdie kaartjies te wen. En so kom nog 'n lekker Maandagoggend aan 'n einde. Van my en die res van die span sê ons vir jou totsiens tot môre. Lekker dag.